Dit is so lekker om vandag saam met jou te kuier en ons is in die middel van ons Heilige Gees reeks waar ons die vraag vra, wat is die gedagtes wat by jou opkom wanneer jy dink oor die Heilige Gees? Nou, vir ons is daar dalk klomp verskillende opties en baie mense het dalk verskillende belewenisse van die Heilige Gees. Vir sommige gaan die antwoord dalk wees 'n krag of dalk 'n ligte aanraking van goddelikheid. Vir ander gaan het dalk wees 'n dramatiese ervaring, 'n emosionele belewenis of selfs 'n fysiese ervaring. Nou, wat ons in die Bybel lees, is so opwindend. Wanneer ons leer oor die Heilige Gees, die Bybel sê vir ons dat die Heilige Gees is die derde persoon in die Godheid. Nou, dit is so wonderlik om te weet dat die karakter van God, soos wat ons sien in die Vader en sien in Jesus, precies dieselfde is in die Heilige Gees. Dit is nie asof hy anders is as God nie. Maar wat wel belangrik is, is dat die Heilige Gees is God. En dan tweedens, is dat die Heilige Gees is ook 'n persoon. En net soos wat ons by die Vader sal sien, dat daar sekere unieke karaktertrekke is aan die Vader, en sekere unieke karaktertrekke aan Jesus, sien ons dat die Heilige Gees in die skrif ook unieke karaktertrekke openbaar. En die Heilige Gees as persoon kan ontsteld word, of die Heilige Gees kan vreugde bring, en dit maak dat ons hierdie groot waarheid ontdek, namelijk dat ek en jy in verhouding met die Heilige Gees kan leef. En daarom is het vir ons so belangrik as Jesus volgelinge, om in ons verhouding met die Heilige Gees te groei. En is dit juist die rede vir hierdie preekreeks, sodat ek en jy dalk heeltemal vreemd aan die Heilige Gees, 'n eerste tree sal gee om die Heilige Gees te leer ken as die derde persoon van die Godheid, of dalk stap jy al 'n lang pad met die Here en is het nou 'n goeie tyd om daar die opnuut vervulling met die Heilige Gees te beleef, soos wat ons dan ook vandag oor gaan praat. Nou, natuurlik sê die Bybel vir ons dat die belangrikste rede vir die koms van die Heilige Gees is dat die Heilige Gees gekom het om alles wat Jesus geleer het en alles wat Jesus gedoen het in ons lewens 'n werklikheid te kom maak. Johannes skryf Jesus se woorde neer in Johannes 14 vers 26. Hy sê, en wanneer die Vader in my naam die voorspraak, namelijk die Heilige Gees sal stuur, sal hy julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Nou, laasweek het Christo mooi vir ons verduidelik wat die rol van die Heilige Gees is in ons wedergeboorte, in die nietword van ons lewe. En vandag kyk ons eintlik so na die tweede hoofstuk van die werking van die Heilige Gees, wanneer ons dan praat oor word vervul met die Heilige Gees. Nou, daar is so baie skrifgedeeltes en ek wens ons kon by klomp van hulle stilstaan en ons gaan vandag by 'n hele paar stop, maar ons kan ongelukkig nie by alles uitkom in een preek nie. Nou, ons begin vandag met Efesiërs 5 vers 18, wat 'n prachtige vers is wat vir ons verduidelik wat hierdie opdrag dan nou is oor vervulling met die Heilige Gees. Efesiërs 5 vers 18 sê, moet julle nie aan drank te buite gaan nie, daarmee gaan losbandigheid gepaard. Nee, laat die Gees julle vervul en sing onder mekaar psalms en lofgesange en ander geestelike liedere. Sing met julle hele hart tot eer van die Here. Dank God die Vader altyd in alles in die naam van Jesus Christus ons Here. Nou, dit is baie interessant dat Efesiërs gebruik die term laat die Gees julle vervul, eintlik in 'n opdragvorm. Dis iets wat ons moet toelaat. Nou, ek dink die maklikste manier om dit te verduidelik sal wees wanneer ek jou die opdrag gee, dit is jou verjaarsdag, en ek gee jou die opdrag, laat toe dat jou gesin jou bederf. In hierdie sinnetjie is daar eintlik twee groot waarde. Die eerste waarheid is dat ek dit nie self kan doen nie. Iemand anders moet dit vir my doen. My familie, my gesin moet my bederf wanneer ek verjaar. Dis bietjie hartseer as ek myself moet bederf. So daarom moet iemand anders dit doen. En dan natuurlik die tweede waarheid, ek moet
toelaat dat iemand dit vir my doen. En dis amper of die klem van die werk van die Heilige Gees juist in hierdie tweede stukkie waarheid lê. Namelijk dat Paulus sê, laat toe dat die Gees julle vervul. Dis 'n weerstand wat ons moet neerlê en 'n deur wat ons oopmaak, 'n geleentheid wat ons skep, dat die Heilige Gees iets in ons en met ons kan kom doen. Nou, hoekom is dit so belangrik om gevul te wees met die Heilige Gees? En ek dink, daar is drie goed wat belangrik is. Die eerste ene is die feit dat hierdie is 'n belofte. Reeds lank al van die Ou Testament af, was dit een van die goed wat God beloof het, dat hy met sy mense, met die Jesusvolgelinge van die toekoms gaan doen, dat gewone mense gevul gaan wees met die volheid van God, deur die Heilige Gees, wat in hulle lewens kom intrek neem. Een van die eerste geleenthede in die Nuwe Testament waar ons hierdie waarheid sien is in Markus 1 vers 7 terwyl Johannes die Doper besig is om te doop en hy antwoord hierdie vraag oor wat Jesus kom doen in vers 7 vers 8 en hy maak eers die erkentenis en sê Jesus is baie belangriker as ek is maar net Johannes die Doper en dan sê hy maar wanneer hy kom hy sê dan sal waar ek julle met water doop vers 8 sal hy julle met die Heilige Gees doop. Sien, dis 'n belofte wat jou en my as Jesus volgelinge toekom en wat so 'n belangrike deel in ons geestelike lewe vervul. En baie belangrik om te weet dat dit Jesus is wat met die Heilige Gees doop en dat dit nie iemand is wat dit vir jou kan gee nie, maar net Jesus Christus wat dit vir jou kan gee. Die tweede belangrike ding is dat ons sien die voorbeeld daarvan in die skrif. Nou, in die Bybel is daar so 'n groot klomp voorbeelde van mense wat hierdie vervulling of doping met die Heilige Gees, wat wisselterme is, beleef het en ervaar het. En een van die grootste en wonderlikste geleenthede was seker maar in Handelinge 2 met die uitstorting van die Heilige Gees. En ons lees dalk so 'n paar verse daarso in Handelinge 2 van vers 2. Die Bybel sê skielik was daar 'n geluid uit die hemel soos 'n geweldige stormwind en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel en op elkeen gekom het. Almal is met die Gees vervul en hulle het in ander tale begin praat soos die Heilige Gees aan hulle gegee het om te doen onder sy leiding. Nou as jy soos ek dalk uit 'n stiller kerk agtergrond kom, dan klink hierdie nogal na 'n redelike dramatiese geleentheid. En dis asof die Bybel ons dadelik daaraan herinner, dat wanneer die Heilige Gees werk, dit dalk op maniere moet wees, wat ons nie noodwendig altyd verstaan nie. En dis asof ek vroeg in my pad met die Here moes hierdie groot waarheid ontdek. En dit is dat as ek alles in my geloof, in my verhouding met die Here, logies kan verklaar, ek dalk nie meer besig is met geloof nie, maar dalk net besig is met inligting. Sien, God is soveel groter as ek en jy. Sy metodes verskil soveel van ons sinne. En daarom, wanneer ons praat oor die Heilige Gees, is dit belangrik dat ons hierdie ruimte sal laat, dat die Heilige Gees op 'n manier kan werk, wat ek en jy dalk nie noodwendig kan verstaan nie. So, dis die voorbeeld wat ons in die skrif kry en dan natuurlik die derde rede is dat die Heilige Gees letterlik bonatuurlik my en jou kom toerus vir ons Christelike lewe op aarde. Wat 'n voorreg dat ons nie alleen gelos word om hierdie ding uit te figure nie, dat ons alleen Christenskap moet maak werk nie, maar God gee sy Gees en kom rus ons bonatuurlik toe sodat ons kan as Christene op planeet aarde leef. Handelinge 1 vers 8 gebruik Jesus hierdie woorde, hy sê julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees, Jerusalem, Judea, Samaria, tot aan die uiterstes van die aarde. Ons moet nooit Handelinge 1 vers 8 verwater tot net om te getuig beteken om iemand van Jesus te vertel nie. Nee, wanneer Handelinge praat oor 'n getuie wees van Jesus, beteken dit dat my hele lewe, dit sluit in wat ek sê, maar dit sluit ook in hoe ek leef. Dit sluit in hoe my huwelik lyk, hoe my finansies lyk, hoe ek my kinders grootmaak, hoe ek my werk doen, hoe ek dien in my gemeente, hoe ek deel is van community
en hoe ek inpak in die stad het, dat dit alles een getuienis sal wees, een refleksie sal wees van Jesus Christus, wat deel is van my lewe. Dis asof om te getuig oor Jesus letterlik beteken, dit teken die prentjie van my en Jesus' lewe het verweef geraak het met mekaar en ek word een voorbeeld van Jesus' lewe op aarde. Nou, een belangrike vraag in die hele ding van vervulling met die Heilige Gees is natuurlijk of weet een mens as jy vervul is met die Heilige Gees of nie. En daar is een prachtige story in Handelinge 19 en ek wil jou uitnooi om daardie gedeelte self te gaan mooi deurlees. Maar die story in Handelinge 19 van vers 1 tot 6 is die story van Paulus wat op een sendingreis is en dan kom hy in contact met een klompie christene wat so half op een ander manier gehoor het van die evangelie. En dan is een van die eerste vrae wat Paulus hulle vra in Handelinge 19 vers 2, hy vra vir hulle, het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowig geword het? Nou, baie belangrik om hier kennis te neem, dat in vers 1 sê die Bybel, dat hierdie was een groepie gelowiges. Met ander woorde, dit wat oor Christus laasweek gepraat het, in wedergeboorte en die nietmaak van ons lewe, ons geloof in Jesus sit, dit het reeds met hierdie mense gebeur. En dan vra Paulus vir hulle, maar het julle die Heilige Gees ontvang? Amper die tweede hoofstuk van julle story met Jesus. En dan antwoord hierdie groepie christene vir Paulus en hulle sê, ons het nog nie eers gehoor of die Heilige Gees al gekom het nie. En Paulus is toe diep bekommerd oor hulle theologie en dan vra hy vir hulle, okay, kom ons vra dan net ook oor die doop, is julle gedoop? En hulle sê dan, ja, hulle is gedoop met die doop van Johannes. En Paulus sê, o, toch, hier is een groot probleem, want Johannes' doop het maar net gegaan oor een bekering, maar Jesus' doop is een identificering met Jesus self. En dan sê die Bybel dat Johannes het hulle weer gedoop in die naam van Jesus en dan vers 6, hierdie woorde, wanneer Paulus sê, hy sê, Paulus het hulle ook die hande opgelê en toe het die Heilige Gees op hulle gekom en hulle het in ongewone tale of klanke gepraat en hulle het geprofeteer. So op die vraag, weet ek wanneer ek vervul is met die Heilige Gees, is die antwoord natuurlijk ja. En as ek dit nie weet nie, beteken dit dalk dat dit iets is wat ek nog as 'n geskenk van God nog nie ontvang het nie. En ek hom dan kan vra om dit vir my te gee. Nou, as ons moet opsom en sê, hierdie vervulling met die Heilige Gees, wat beteken dit? Dan denk ek is die eerste ding wat ons vir mekaar moet sê, is dat om met die Heilige Gees vervul te word, 'n ervaring is. Nou, ek weet nie van jou en die kerk waarin jy groot geword het, of wat jou agtergrond in geloof is nie, maar baie keer is ons bang juist hiervoor. Ons is bang vir die ervaring, vir die vreemdheid daarvan, om dalk die Heilige Gees se vervulling te beleef. En ek dink, dis 'n onnodige vrees, wat ons dalk somtyds in ons lewe koester. Want enige iemand, en soos jy net nou gaan hoor in hierdie diens, wanneer mense hulle stories vertel, wat die ervaring van vervulling met die Gees gehad het, sal vir jou sê, dit is die wonderlikste ervaring. Maar dit is 'n ervaring. Sommige mense beleef dit meer emosioneel. Ander mense beleef dit op hulle unieke manier. Maar dit is 'n ervaring. En as dit nog nie met jou gebeur het nie, dan is dit iets wat jy weet, jy nog kan bykry in jou verhouding met die Here, wat jou lewe soveel sterker kan maak. Die tweede ding van vervulling met die Heilige Gees is dat ons sien reg deur die skrif in al die verskillende stories en hoe amazing is dit dat die Here verskillend met verskillende mense werk en dat die Here uniek met jou gaan werk. Maar die eindresultaat van vervulling met die Heilige Gees is altyd vreugde. Dit beteken dat daar 'n nuwe blydskap, 'n nuwe geluk, 'n nuwe liefde in jou lewe is die oomblik wanneer jy vervul word met die Heilige Gees. En selfs net in Efesiërs 5 wanneer Paulus praat en hy sê word vervul, laat toe dat die Gees jou vervul, dan sê hy ook, hy sê die oomblik as dit gebeur, dan sing ons lofpsalms en ons bring geestelike liedere en ons harte loop oor tot eer van die Here, ons is dankbaar en dit is die resultaat van die vervulling met die Heilige Gees. Maar dan derdens sien ons dat dit ook 'n stuk vrymoedigheid by ons bring. Dit bring 'n ervaring, maak God baie meer 'n werklikheid as ooit voorheen. Dit bring 'n groot stuk vreugde,
maar derdens bring dit 'n groot stuk vrymoedigheid. Sien, Jesus sê ons ontvang krag wanneer die Heilige Gees in ons kom bly en ons kom volmaak. Hierdie krag is niks anders as God se liefde nie. Wanneer God se liefde in ons harte uitgestort word, dan word ons vol van die Gees. Dit is baie belangrik om te weet dat wanneer die Heilige Gees jou kom volmaak, dat daar ook skielik vrug in jou lewe is. Vrugte, soos 'n vrugteboom, begin jou lewe vrug produseer. Galasiërs 5:22 het 'n lys van vrug wat uit jou lewe uitkom, wat eintlik alles maar net die liefde van God is. Nou, ek weet nie of jy al ooit so daaraan gedink het nie, miskien het jy nog nie, maar geen vrugteboom dra vrugte vir homself nie. Vrugtebome eet nie hulle eie vrugte nie. Vrugtebome dra vrug, sodat ander die vrug kan geniet, sodat ander die vrug kan eet, en sodat die saaitjie wat binne in daai vrug is, kan voortplant om nog 'n vrugteboom tot gevolg te hê. En so kom die Heilige Gees en kom maak ons vol met God se liefde, sodat ander mense die vrug kan pluk van God se werk in ons, ons ander mense se lewens kan beïnvloed en op daardie manier die goeie nuus kan uitdra en verandering in ander mense se lewens sien gebeur. Nou, Efesiërs 5 het altyd hierdie interessante dingetjie en ek wil afsluit daarmee, wanneer Paulus vir ons verduidelik oor die vervulling met die Gees, dat hy dit in kontras stel met 'n drank gebruik. Nou, ons het die versie gelees en Paulus wat sê, moenie jouself te buite gaan aan drank nie, maar word vervul met die Gees. Nou, is baie belangrik om te sê, Paulus het nie gesê, moenie dronk word van wyn, maar word dronk van die Heilige Gees nie. Dit sou dieselfde betekenis gehad het. Maar wat Paulus sê is, hy sê, wanneer mense hulle aan drank te buite gaan, is daar een of ander iets wat met hulle gebeur. En wanneer mense vervul word met die Heilige Gees, net soos wat hulle met drank dalk sou vervul word, word hulle op 'n ander manier vervul met die Heilige Gees. Nou, ek en jy was dalk al self in so 'n situasie, of dalk het ons al iemand gesien wat dalk al 'n bietjie te veel gekuier het, nou in die lockdown, natuurlik is dit nou nie meer moontlik nie, maar daar's altyd maar iemand wat 'n bietjie te veel gekuier het, en dan sien ons hoe iemand wat te veel drank gebruik het, sorgeloos raak, ongeïnhibeerd raak, en somme net happy. Dis seker waar die term happy hour vandaan kom. Wat Paulus sê is, wanneer ek en jy gevul word, vervul word met die Heilige Gees, is dit nie soos hierdie vals blydskap, hierdie vals bravade, hierdie vals sorgeloosheid, wat alkohol misbruik bring nie. Maar dit is 'n wesenlike, werklike verandering wat in ons plaasvind. Wanneer die Gees ons vervul, dan word ons ook sorgeloos. Ja, maar dis in 'n wete dat God is met ons. Wanneer die Heilige Gees ons vervul, ja, verseker is ons meer ongeïnhibeerd. Sien ons kans vir meer, is ons meer vrymoedig, is ons meer bold in die lewe. En ja, verseker, wanneer ons gevul word met die Heilige Gees, dan's ons blydskap soveel groter en ons word ingenooi in die blydskap en in die vreugde wat al reeds in die drie eenheid is en ons beleef God se vreugde in ons lewe. Nou Paulus gebruik 'n baie belangrike woord wanneer hy sê word vervul met die Heilige Gees of laat toe dat die Gees julle vervul. En daardie woordjie beteken dat dit nie net eenmalig is nie. Ja, die eerste keer is baie belangrik en is verskriklik belangrik as jy dit nog nie beleef het nie. Maar hier staan in wese, word vervul en weer vervul en weer vervul en weer vervul. Ons het nodig om konstant vol gemaak te word met die Heilige Gees. Nou die laaste vraag, wat moet ek dan nou doen? Ek dink Jesus stel dit so mooi in Lukas 11 vers 13. As hy die volgende sê, hy sê as julle wat sleg is, weet om vir julle kinders goeie dinge te gee, die Vader in die hemel nog soveel meer. Hy sal die Heilige Gees gee vir die wat hom vra. En ek dink vandag is 'n goeie geleentheid, miskien aanlyn, dalk sit jy daar voor jou rekenaar, dalk sit jy met jou selfoon in jou hand of voor 'n TV. Is vandag 'n goeie geleentheid om te sê, Here, kom vul my met u Gees. Ek wil baie graag vir jou bid aan die einde van hierdie diens. Maar voor ons dit doen, wil ek jou 'n geleentheid gee om ook die stories te hoor van ander gewone mense net soos ek en jy, wat die belewenis gehad het, wat die ervaring kon deel om gevul te word met die Gees van die Here. Kom ons luister na hulle stories.
21 jaar geleden is ek die eerste keer vervul met die gees. Ek my hand opgesteek en ek het opgestaan en ek het een warm gevoel in my rug en my bene gevoel en ek het baie lig op my voete gevoel. Dit was een wonderlike ervaring. Ek het nie gepraat in tale nie en daar was geen ander manifestering van die gees nie, maar ek het geweet dat ek op daardie stadium vervul met die gees is. Nooit weer na dit het ek dieselfde gevoel gehad. Kort daarna het ek vir iemand anders gebid en sy het onmiddellik begin praat in tale en dit was net een heel ander ervaring. Daar het ek besef dat die gees ons op verskillende maniere vervul en op verskillende maniere om net laat ervaar. Ek het altyd benei dat mense in tale gepraat het direct nadat hulle vervul is met die gees. Ek besef ook nou dat dit meer gaan oor om die gees te ontvang in geloof as om te wag vir daardie spesiale gevoel. Wat ek meer onlangs geleer het, is dat soms voel een mens nie waardig om gevul te word met die gees nie, of jy voel te skaam om te vra dat jy gevul word met die gees. En ek glo dit is regtig een leen van die vijand, want dit is juist in daardie tye wat jy krag nodig het buite jouself om daardie probleme te oorkom en daardie onwaardigheid te oorkom. My getuienis is eintlik 'n hele paar jaar na dat ek tot bekering gekom het, dat ek vir die eerste keer my gedagtes oopgemaak het om vervul te word met die Heilige Gees. Ek kom uit 'n gereformeerde agtergrond waar ons baie skepties was oor invulling met die Heilige Gees. So ek wil net deel wat my ervaring was. Ek dink ons was op 'n ons was 'n groep jong ouens gewees wat saam met Tim Hoombul, wat destyds ons kerk gelei het, op 'n wegbreek was. Ons het met worship saam die Here aanbid en toe het Tim nou maar net gevra die wat graag vanaand vervul wil word met die Heilige Gees, is daar iemand soos dit wat bereidwillig was en ek was regtig opgewonde daaroor en Tim het vir my gebid. En ek het nou nie regtig, ek sou nie sê regtig enige fireworks uitwendig, soos nie noodwendig dadelik in tale gepraat of enige snaakse goeters beleef nie, maar ek het wel oorweldige vreugde in my hart en opgewonde in my hart beleef oor dit wat die Here in my gaan kom doen en deur my gaan kom doen om sy koninkryk te bou. En ek dink dit is iets wat ek as 'n individu self kan regkry, maar net deur die Here se genade en deur sy krag. En ek is so dankbaar vir daai geleentheid in my lewe dat die Here my kon doop op daai aand en hy vervul my op 'n konstante basis. En my vervulling met die Gees was toe ek 'n tiener was. Ek was by 'n deernag worship aand van ons jeugbediening en ek het gehoor al die ander kinders om my bid in hulle tale en dit was my vreemd. Ek het nie dit geken of daarmee groot geword nie. Maar ek was effens jaloers geweest en later die aand het ek besef dat dit actually soos 'n dieper, meer intiem ding is en ek het toe een kant toe beweeg en vir die Here gevra om dit ook vir my te gee. Maar net om seker te maak, ek doen dit nie vir die verkeerde redes nie, het ek gevra of hy my sal vul, maar nie vir my die taal gee nie. En soos wat ek gebid het, het ek toe nou in die taal begin praat en ek was totaal uitgefreek en ek het selfs vir die Here gevra om dit weg te vat. Ek sê happy met net die verhouding en dit het toe nou nie gebeur nie. Ja, en daar het ek agtergekom dat die Here my gevul het met meer as wat ek verwag het en groter planne vir my het as wat ek vir myself het. En my verhouding met die Gees lyk so effens anders as met die Vader of die Seun. Ek gesels nog steeds met hom en ek praat met hom, maar dit is asof hy ook deel vorm van my gut en my instinktiewe reaksies as ek in situasies is waar ek nie noodwendig tyd het om lank te bid of vir die Here te vra om vir my antwoord te gee nie, omdat die Heilige Gees op 'n daaglikse basis deel is van my lewe, vorm hy deel van my gut feeling. Ek hoop dat hierdie stories sommer vir jou 'n groot stuk aansporing was om die meeste te maak van hierdie oomblik wanneer ons nou gaan bid. Miskien sal dit goed wees as jy vir 'n oomblik, dalk daar waar jy is in jou sitkamer, waar jy ook al sit,
dalk net vir 'n oomblik jouself kan afsluit van alles rondom jou. En kom ons gaan vandag na die Here toe en ons vra hom om ons te kom vul met sy gees. Wanneer ek klaar gebid het, gaan ons in 'n tydjie van aanbidding weer ingaan. Miskien is dit 'n goeie oomblik vir jou om ergens op jou knieë te gaan, om ergens dalk alleen te wees terwyl jy luister en deel is van hierdie aanbiddingsgeleentheid en die Here te vra, kom vul my met u gees. Kom ons bid saam. Vader, vandag kom dank ons u vir die wonderlike gawe van u gees. Here, u wat Vader is, wat ons Vader is, het geweet hoe dringend ons hulp nodig het en dat ons het nie op ons eie sal kan regkry nie. Daarom kom gee u vir ons die wonderlikste geskenk in die persoon van u Heilige Gees wat kom intrek neem in ons lewens. Here, vandag kom bid ons en ons kom vra, Here, vul ons opnuut met u gees. Maak ons lewens vol van u gees. Laat u liefde ons lewe deurdrenk. Here, kom aktiveer u bonatuurlike gawes in ons lewens sodat ons 'n getuie kan wees van 'n ontmoeting met Jesus Christus. Dankie Heilige Gees dat U Jesus so prominent kom maak in ons lewe. Dankie dat U ons verhouding met God so 'n werklikheid kom maak. Ons gebed is, vul ons met U Gees. En Here, ek bid spesiaal vir mense wat dalk vandag soos die storie in Handelinge na hierdie preek luister en dink, o aarde, ek het nog nie eers geweet hiervan nie. Ek het nie eens geweet dat daar so iets is nie. Here, dankie dat u Jesus die doper is met u gees. Dankie dat u mense kom vul met u gees op sulke unieke wonderlike maniere. Maar dankie dat ons sal kan getuig van 'n ervaring met u, van 'n bonatuurlike vreugde en van 'n toerusting uit die hemel om op aarde as getuie te leef, as Jesus volgeling te leef, soos nog nooit voorheen nie. Dankie dat in hierdie oomblikke van aanbidding, wanneer ons u kom verheerlik, wanneer ons ook ons harte kom oopmaak, Here, u kom werk en ons vul met u gees. Ek bid dit in Jesus naam. Amen.